Marcel, where are you going with that disc? You are not putting that on again. Marcel, okay, if you press that button, you are in very, very big trouble. You got me high, got me dreaming. This must be love that I'm feeling. You got me begging, I'm kneeling. Took my heart, man, it's bleeding. Like a thief, I caught you stealing. You're my air when I'm breathing. Yeah, you're my reason, my meaning. Fucked up late night, just another day. Stack up, just for my best before the night. For my girl, we can talk, drink it up the way you like. That's what's up, don't give a fuck. Die twee chommies. Keith V. Keith V. Keith V. Jy's Keith V? Wat Weet jy nie wie jy is nie? Wat 'n vraag is dit? Keith V. Kyk, hier sluit hè. Is dit wat jy wil weet? Grappie is daai. Ek praat. Kyk, die beste grap is daai. Wat hè? Wil jy vergeet ons hoe? Hè? Soms drink ek net twee trekkies. Soms drink ek net twee trekkies, maar nou ek probeer net een trekkie per dag te drink. Wat hè? Wil jy vergeet ons hoe? Maar nee, okay, so Guys, straight out of Jozi. Ek verstaan nie hoe kan mense 'n 9 to 5 doen in hierdie fucking traffic nie. Elke dag na kry hulle boys, jammer wat dit deur moet gaan. Much respect, maar ek kan dit nie doen nie. Kyk, dis waar nou hierdie traffic ons lei. Begin jy al podcasts doen en mics koop en, verstaan jy? Net om die tyd oor te kry, verstaan. Net om die tyd oor te kry. Maar soos ons ry, sien ons die Melkfest bordjie en dit laat ons dink dis waar ons gaan kry die 4de Mei vir die twee chommies. Ek is David. Ek is Keith. En ons gaan 'n bietjie rock and roll by Melkfest. En wat gaan ons doen daar? Ons gaan julle mense wat ons daar kry paar vrae vra oor die algemene dinge van die lewe. Dit kan enigiets wees. Dit kan jou omkant vang. 'n Vraagie wat jy dalk nooit in jou lewe gehad het nie, wat jou bietjie kan laat dink oor die lewe. Confession dalk. So iets. Maar ja, ons wil julle maar net gou 'n introduction gegee het van wat aangaan in die lewe en waar En wie ons is. En wie ons is en waar hulle ons te sien kan kry die eerste keer in die publiek. Maar wees op die uitkyk op die social media en al daai goedjies. Ja, julle gaan baie meer van ons te sien kry. Ons gaan alledaagse stories praat. Ons is hier. Ah, hande gevou werk nie vir my nie. Nee, lekker. Okay. Okay. Let's go. Okay, ons is hier twee chommies. Nee, hoekom het jy nou begin met ons naam? Okay, ek sal begin. Is jy reg? Lekker. Wie is jy? Ek is David. David wie? David Wasserford. Wasserford. Ek het 'n single uit. Ek speel golf en ek ry polo. Ja. Al paar ry 'n Hilux. Ek joke, nee. Ek is David. My van is Wasserford. Ek doen content. Motorsport. Orientated. So I've been around. So jy like jy operate different. Ja, ek like dat. Vroets. Dis daai. I've been around. Ja, ek weet, want ek het jou vir 2 en 'n half weke gou gesupport. Okay. Maar kyk, my ore is al, ek weet nie of ek meer lekker kan hoor nie. So as ek nie lekker Droom kan jy hoor van daai nie. geluide? Nee, dis nagmerries, John. O, is nie 'n droom nie. My neusgate is al die reuk van racing fuel, maar ek probeer. Okay. Dis hoe ek maar try operate. En jy is wie? Ag, Dave, Op 'n Maandag, wie is jy? Naam op 'n Maandag is ek Kief. Kief. Nou ja. En op 'n Dinsdag is ek maar 'n normale Kief. Okay. Nee, ek grap, ek is Keith Sluiter. Ek was deur Toyotas, maar ek het tans 'n Isuzu D-Max. Isuzu D-Max, dit klink rof. Ja, hy is wel. Dit klink hektiek. Ja, En hy ry nie net 2x4 nie, hy's 'n 4x4, joh. Operate different. So nee, dit is wie ek is, Keith Slater. Ja, beter bekend as Kief. Maar ja, so gaan ons maar aan, so loop die lewe. Okay, en jy doen wat vir 'n lewe? Ag, ek sport. Nee, ek het sportbesigheid. So ek is vir sewe laerskole betrokke. Ag, was lekker. Lekker spanne reg oor die skole en ja, hoofsaaklik cricket. Maar ja, dis eintlik wat ek doen. En dan in my aftyd het ek TikTok. Maar ja, ek gaan nie daar nie. So ons los die TikTok storie uit. Okay, so sê my, is dit laerskool of hoërskole? Laerskole, ek het gesê sewe laerskole, het jy gehoor? Sorry. Ek tog Ek double check Daai net. racing het jou ore nie goed gedoen nie. Nee, ek double check net op jou. Maar hoekom die laerskool nou? Dit klink vir my 'n bietjie dodgy. Hoekom klink dit dodgy? Nee, ek dink wat laerskool cricket goed maak of laerskool sport in algeheel is die vorming van iemand se talente is baie meer real, as ek dit so kan stel. Ek voel in 'n hoërskool kry jy klaar die spesialis persoon. Daar is nog steeds ontwikkeling betrokke. Maar laerskool veg dit baie. So, maar ag, dis lekker. Dis lekker. Dis meer seker ook oor die kinders wil al die sporte doen. Ja. Dit maak sin. Ja. Ouers wat hulle kinders in Ja. sporte in dryf en Hoor jy, so kan ek net vir jou iets vra? Het jy gestort voor hierdie? Mm. Het jy? Mm. O, Hoekom? okay. Ek maak dit seker. Hoekom? Wat? Mooi, daai haarstyl weet ek nie so lekker nie. Dis my haarstyl. Ja nee. Hoe het werk, hoor? Was dit? Ja. Okay. Ja, maar ek hou van myself O, okay. en my En ek hare. like jou baard, hoor. Ek ook. Ja. Kyk, ordentlike mense. Nou, as dit die eerste keer is wat jy moet try groei, dan moet jy maar all out gaan. Kyk, ek try mos nou die snor. Dis nie storie gaan jy score nie. Verstaan jy? So ek try nou met die snor, Werk dit, met wat? Die snor? Nee, maar dit is 'n nuwe ding. Is dit vir jou nie? Dit is 100%. Ek ou wat like om skoon te sien skeer. ek dit ook deesdae baie. Ja. Mense, Hulle recognize dit wel. Die girls, Almal TikTok. Almal sien jy dit praat raak. nogals baie oor TikTok. Vertel ons 'n bietjie meer. Ek is Ek nou het 3 en 'n nou half regtig week op TikTok. So, Maar dit klink asof jy hoe lank is jy op TikTok? invested is. Ek sal so 4 jaar. 4 jaar. Sê Betrokke. gou vir ons, hoeveel volgelinge het jy? So 11 000. Ja. So, my judge nie. Ek judge jou glad nie. Ek sê net jy's baie invested. Dis dit trek jou aandag. Dit doen nogals. Okay, wat trek jou aandag? Wat doen jy? Wat is jou Wie's jy as Keith op TikTok? Is jy Ek as Keith is dieselfde mens soos ek nou is. Okay. Maar ek like 'n general chat, boxy chat. Wat is 'n boxy chat? Boxy chat is wanneer jy mense in jou live inkry en hulle klim in jou live in en hulle chat saam met jou. So hulle word eintlik deel van jou live basies. So dan praat hulle maar oor net General stuff. Soos maar ek en jy nou. Liefdescircles, Oor general. liefde. Ja, ag, hang af wat die topic van die aand is. Maar dit change every night, verstaan jy? Okay. Dit verander elke aand, so. Ja. Hoor So, hierso. jy maak goeie vriende en so aan. Deur Ja. so sosiale media, dink jy? Nie dat ek nie genoeg vriende het nie, maar ek doen. Oh. Oh, Hoor Net 'n hierdie question. dingetjie loop, hoor. Dis goed. Hulle loop so jet. Dis goed. 'n Watertjie. Soos 'n jet. Is jou water koud? My water is loop soos 'n jet. Okay. Ja. So jy het al Dis matjies op my gemaak. Ek's nou op my ys. Verstaan jy? Okay. Ja. Verstaan jy? Ja. So jy sê jy maak vriende deur sosiale media. Ek doen, ja. 100%. So is 'n goeie impak op jou lewe. Dink jy dis volhoubaar, soos ek praat van toekomstige gewys? Dink jy Ag, ek doen dink jy dit ek dink vir mens 'n moet maar tydperk versigtig. of Ek dink mens moet versigtig wees met die platform, 100%. Maar dis enige lekker sosiale media platform? Enige sosiale media platform, maar ag, as jy net die real user is, verstaan wie jy is, I don't think there's problems. Be you, do you. Verstaan jy? 100%. Okay. Verstaan jy? So dis maar soos die Uno storie, verstaan? Wat is 'n Uno storie? Nee, ja. Dink maar net aan Uno. Okay. Verstaan jy? Dit klink asof jy my 'n bietjie meer moet vertel. Ek sal nog. Sal jy my nog vertel? Behind the scenes. Wil jy nou weet? Nee, jy sê ek sal nog, so. It's up to you. Is dit 'n lang storie? Ek gaan hom probeer kort maak vir jou. Kan jy hom kort maak? Ek hou nie van lang stories nie. Hy ja, Ja, ek ja, jy's like 'n kort storie mens, jy. Ja, ek like dit as jy net Jy like op punt uitkom. Maar dis wanneer ek as ek kans kry om te praat met jou, verstaan? O, sê, okay. Okay, laat ek hoor. Okay. So vat jy 'n slukkie van jou water. Beste grappie is Ek daai. praat, ek praat. Kyk, die beste grap is daai. Water? Wil jy vergeet tog so? Hè? Soms drink ek net twee trekkies. Soms drink ek net twee trekkies, maar nou ek probeer net een trekkie per dag te drink. Water? Wil jy vergeet ons so? Maar nee, okay, so die Uno storie gaan soos volg. So op skool was my eerste kar 'n Uno. Lemmetjie groen, groener as daai baadjie wat jy aan het. So jy staan uit soos 'n pitsweer. So, verstaan jy? So nou as ek dink aan 'n pitsweer, dink ek in die storie, het jy al, ek dink dit was Where is Wally? Mm. Het jy dit gespeel? Ja, daai boek. Jy het daai boek gekry met die ou met die rooi strepe. Maar ek het nou nog nie daai ou gevind nie. So. Nee, kyk, hy het nie uitgesien soos 'n pitsweer nie, maar dit was dat daar dink. Maar okay. Nou het ek die Uno. Maar nou kry ek net die Uno. So nou moet ek ook sê ek verjaar eers die 7de Junie. Dit was altyd die krapste tyd om te verjaar, want jy kan nooit partytjies hou nie, want dit is in die eksamentyd. Verstaan? So dis nou maar die enigste tyd wat jy kan operate. Maar okay. Kry die Uno, lisensie, alles great stuff. Nou in die Moot was dit nogal 'n ding dat as jy nou 'n Uno of, ag nee, Uno nie, as jy 'n kar gekry het, Enige kar. Enige kar, was jy nou the guy. Verstaan jy? Okay. Omdat jy het 'n kar. Ander mense ry fiets, verstaan? Stap. Ry nog 'n bike. Bus, whatever. Ja, busie. Daar was regtig 'n bus wat die kinders aflaai. Maar 'n groot bus. Nie hierdie wat Soos wat 'n bussies nie. Intercape. Ja, verstaan jy? Okay. Okay. So nou het ek die Uno. Okay, so my pa besluit toe, okay, hy betaal my eerste tank petrol. So met die gevolg, eerste keer wat ek 'n kar het, wat doen jy? Jy dink jy's cool om jou tank vol petrol in te gooi. Dis mos nou, jy's nou mos nou cool. Verstaan jy? Nee, Vandag se tyd is dit nie meer cool om jou tank vol te maak nie, want jy skrik as jy moet swipe. Skrik jy as jy so Bakkie, skrof al buite. Tough, bro. Tough times. Tough times. Okay. Okay. So nou het ek die kar. So ek gaan nou twee girls optel. Okay. Nie een nie, twee. Nie een nie. Maar dis nou winter. So nou wat ek ook vir jou sê, jy weet nou nie hoe werk 'n Uno nie. Weet jy hoe werk 'n Uno? Nee, ek het nog nooit een. Was 'n bietjie voor jou tyd. Nee, verstaan jy? Bietjie. Nee, kyk, ek weet die Centurion mense ken nie Uno's nie. Ons het maar nou uit die Moot uit en so gekom. Ons ken 'n stukkie Uno. Ons lekker stukkie Uno. Maar die ding het 'n choke. So dit beteken jy het 'n sleutel wat jy draai, maar jy het ook so 'n swart dingetjie wat jy moet uittrek. Wat nou basies eintlik, dink ek, neem maar fuel injection half, maar hy warm nou die kar half jou op. So jy staan daar, maak hy, dit klink of hy rev. En dan druk jy hom terug en dan hoop jy die karretjie wap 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 vrek nie. Hy gaan nou aan. So met die gevolg, die karretjie is nou, hy is nou Buck Jones. Okay, so die girl kom toe nou laat af langs my, choke, alles. Okay. Tweede girl vinnig optel, situasie, no props. Hier gat ons. En by Oosmoord, as jy by die hek ry, so lang gang, basies teerpad wat jy ry tot by die parkering waar jy nou met jou karretjie kan stop. Maar dis nou tussen die klaskamers en die sportveld, so almal is daar. Jy kyk, jy ry daar in, dikste sap in jou boot, kyk daar, die skoolsakke lê op die agterste seat. Daar's nie plek vir skoolsakkies in die boot nie. Want in die Moot is jy die grootste sap het, is jy die coolste. Die ou wat se kar Parties en alles. Ja, onthou, grootste pyp op die kar, grootste sap, buis, Dan jy alles kit. Kyk, my valstande val daar uit, nê. Stopsels, hy hou nie. Maar so jy's cool. Onthou nou, jy's cool. So ry ek met die karretjie. Stop. Boeke bly binne die kar, locker is tappet, wie het nou 'n locker? As jy 'n kar het, het jy jou eie locker. Okay. So kom een van my periodes, ek moet nou boeke gaan haal. Nee, maar dan sien ek hier onder hierdie kar van my loop daar iets uit. Maar dis nat met hom. Dit is soos 'n nat aan die onderkant. En ek dink vir myself, what the hell is going on now? Okay. So, joke van die dag is, ek bel my pa en ek in toestand, ek sê so, "Hoorie pa, hier's groot vat met hierdie kar." Want hy vra toe vir my, het ek die kar nou vol petrol gemaak? Ek sê, "Ja pa." Verstaan, ek wil nie 'n kar half ry nie, ek soek hom vol. Hoe cool You lyk. kan you must go place. Verstaan jy? Ja. Okay. Hier loop hierdie so aan die onderkant het hulle iets wat hulle noem 'n sump. Dis nou letterlik 'n gebuigde plaat wat aan die onderkant van die kar vasgemaak is. Toe loop die petrol by die sump uit. Jesus, maar ek was embarrassed. So dis nie net jy wat dit toe gesien het nie. Nee. Maar ek was embarrassed, hoor. Here, was snaaks. Ja, so ek het soos 'n cherry gevoel. Ek het gebloos. Verstaan jy? Okay, toe is dit einde van die storie. Ja. Nee, dit was Toe maar dit was nou nou dit skool nog daar en ek bedoel, ja, ek kan nog vir jou baie stories vertel. Ek het ook 'n kill wat ek kan optel het vir 'n date met die kar. Ek verstaan. Hy ruk wip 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 wip. So as jy 'n kar het daai tyd, dan het die girls jou nogals gelike. Tja, Kan ja. jy was dan was jy die mens, verstaan jy? Jy was die shit, as ek dit so kan stel, verstaan jy? So nee, jy het geoperate different wel. Ek wil net weet waar kom die girls vandaan. So jy was op jou tyd te charmer. Ek was op my tyd, ja. Jy het nie gespeel nie. Ja. Okay. Verstaan jy? Ek het twee trackies. Ek was twee trackies. Twee trackies. Nie een trackie nie. Twee trackies. Ja, Dis nee, so nice om te Dave, weet. maar dit was lekker tye. Ek sê dit was goeie tye. Ek sal nie terug wil gaan nie, maar dit was goeie tye. Maar dis wat jou maak tot waar jy hier vandag is. Ja, Dis ons nou. Sorry, ek gaan. Hier praat ons oor dit. Hier praat Hier kan ons nou 'n bietjie bullshit daaroor. Verstaan jy? Verstaan jy? En dis waaroor hierdie ding gaan. Verstaan? So, Bietjie back to the roots. We're back to the roots, type of vibe. Bietjie petrol lek. Ja. Verstaan jy? Almal, as jou karretjie 'n petroltjie gelek het nie, toe jy begin het nie, of 'n stukkie olie, Dan verstaan weet jy nie waar dit gaan. Nee, dan weet jy nie waaroor dit gaan nie. Okay. Hoorie so, maar Dave, sê gou vir ons, nê, nee, op hierdie noot. Wat is die snaakste dag het ons nie agter ons rug nie? Snaakse? Dag. Snaakse dag. Okay. So ek gaan nou sê, soos ons twee se idee was ons gaan hierdie ouens soos wat hierdie vlogs gaan begin. Okay? Maar dis ook maar moeilik, want jy moet obviously content kry waar jy nie regtig Content kry nie. content kry nie. Dis Maar hy. maak sin, maak In sin. your most awkward moments. Okay. So ek weet jy gaan my spot oor hoe laat ek opgestaan het vanoggend. It's fine. Ek geniet 'n slaapie, naguiltjie. Dis nog Verstaan jy? daar, hè? Ek voel hierdie pas by my in. Ja. Jy kan hier sit vir ure. Ure, wel. Ure. Verstaan jy? Maar okay, so met die gevolg, wat het gebeur? Ek het laat opgestaan en toe Toe kon ek net nie meer nie. Sê ek tot hier toe, nie verder nie. Was dit jou woorde, presies jou woorde? Nee. Dit Jy het was in my gesê- kop. Dit was was in in my jou kop. Jy het gesê, Terwyl jy nog "Keith, geslaap het. ons moet begin op 'n ons kan nie meer wat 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 nie." Okay, maar daar was baie gedagtes in my kop soos hierdie ou slaap net, kan nie so aangaan nie. En toe operate ons ten minste. En rowwe dag, julle Gauteng vol gewees. We've been around. En hier sit die twee chommies. En dis wie ons is, Nou gee ons naam al weg. Die twee chommies. Yes. Kyk, jy kan ook dit nie inhou nie, nê? Ag, Tog is 'n introvertiese persoon. Maar as mens excited is. Onthou, dis die twee Ek sal chom. nooit 'n surprise kan hou vir iets. Nee, maar onthou, jy moet dit ons exciting maak. As die twee chommies. Al ja. Hoe sê jy? Nee. Okay, ek het daai op die memo gemis, sorry. Het jy daai gemis? Dis die twee chommies. Al ja. Hoe sê jy? Dis hoe jy werk. Verstaan jy? Onthou, ons het ons belangrike woorde. Verstaan jy? Jy moet nie wat wat nie. Okay. En ons operate different. Okay. Daar is ons woorde. Ons moet net dit in die memo hou. Onthou op die onthou dit skrif. nou, is dit in die skrif? Ja, ons moet dit net vir die produksiespan Onthou, gee dit net deur vir die produksiespan. dat hulle ook net by is. Ek wil nie hê ons moet iets sê en dan moet dit uitgesny Ja. Net nou is dit actually moet dit deel wees, verstaan jy? Ja. Okay, maar waaroor gaan die twee chommies? Oh yeah. Ja, ek gaan jou nog reg kry. Ek dink ons gaan dan dit moet werk. Jy gaan moet weg. Waaroor gaan die twee chommies? Oh yeah. Se hele doel. Wat se tipe content het ons nou vanmiddag of vanoggend aan gedink? Ek dink ons sal dink daar's baie waartoe ons in staat is. Ja. Baie waartoe hierdie kan gaan. Ja. Ons het baie idees, maar soos wat ek ongeduldig is, moet ons die viewers ook 'n bietjie surprises hou. En nie sê wat soos gaan gebeur in die future nie. Wat ons kan sien is by Melkfest 4 Mei. Ek dink dit is nogal 'n groot ding wat jy daar noem, Melkfest. Ja. Ek weet nie of jy al dalk vergeet het van Melkfest nie. Of nie. Nee, glad nie. Dis nou oor 2 naweke vir ons. Yes. Maar ek dink die mense moet find my Wally, find my two chommies, Find your new twee chommies. Vind die twee chommies. Oh ja. Oh yeah. By By Melkfest. Want dit gaan 'n interessante dag wees. Kyk, ons gaan obviously shows kyk. Dis eintlik ons groot doel daar. Maar Dis nie 'n stoute- there's going to be interesting content happening there. Is dit 'n Jackie P nie? Yes, so. Kan nie dit mis nie. Maar ja. Lekker festival, lekker feeste wees. Bietjie lekker dag. Weet jy wie is my favourite band by Melkfest? Wie? Weet jy? Spoegwolf. 100% wel. So jy's 'n Maar kyk, ons het ons so 'n paar Lenny Blou. Onthou jy, ons het so 'n paar naweke terug by 'n plek met die naam Nkwe. Nkwe. Ons het die grootste Spoegwolf fan ons daai dag ontmoet. Ja. Nee, dis groot, dis groter as jy. Dit was vir my die beste daai. Verstaan? Ek judge glad nie mense nie, maar as jy gaan soos dis my favourite en ek is die grootste fan. Okay. Dan moet Ons jy almal is fans, maar jy is nie die grootste fan nie. Beteken nie omdat jy 9 uit die 12 songs ken, jy is die grootste fan nie, verstaan jy? Ken jy baie Spoegwolf songs? Redelik, ja. Okay. So jy sien die meeste uit om Spoegwolf te sien. Okay. Ek voel ja, ek en 'n stukkie Zaan. Oef, 'n Stukkie Zaan. Verstaan jy? Mm. Wie is daar nog wat groot is vir jou? Dink Okay, ons obviously Jack Parow. Jackie P. Maar dis nie almal se vibe nie. Papa P. Ja. Dit maar Jy kan Boepens Vark uit jou kop uit sing, maar wat is daar nog? Onderste bo ook in my slaap. Ja, 100%. Verstaan jy? Dan is jy 'n groot fan. Ja. Maar ja, nee, dit gaan 'n fun day wees. Daar's baie om uit te sien, daar's baie mense. Ek dink dit gaan nice wees, maar ja, groot dinge gaan begin gebeur. Ons gaan 'n paar gaste inkry, baie goed wat op die lys is. Ja. Ek voel ek gaan jou vang, maar ek sal nie soveel sê oor wat ek met melk sal doen nie. Met melk. Ja, maar dit sal kom. Okay. Ek onthou ek is baie nuuskierig, Ja. maar dis alright. Ons Okay, kyk so na die- ons het nou Melkfees wat vir ons oor voorkom. Obviously die podcast wat ons elke week gaan doen. En ons gaan groot gaste ook inbring, né? 100%. Verstaan jy? Ek dink ons het 'n lys van mense en die lekker ding van twee chommies, Ah ja. Sy hier dalk beter. Die lekker ding van die twee chommies is dat ons nie net, ek dink nie hierdie hele ding gaan net oor om die grootste gaste op die lys te hê en goed nie. Ek dink ook oor die general people, bietjie pelle, mense wat jy ontmoet het, verstaan? Daai deel van ding. Karakters in jou lewe. Karakters, ou. 'n Bietjie Dis wat mense mens te gaan vind. Want ek voel dis wat ons as samelewing van hou, is ons geniet dit ook om 'n bietjie die general guys se story te hoor. 100%. Wat doen hulle? Wat Het hoef waarvan nie af kom hulle? altyd. Verstaan The jy? limelight guys Hoe te operate wees. hulle? Verstaan? Hulle hoef nie altyd die limelight guys te wees nie. En ek dink dis belangrik. Ek dink ons het 100%. ons het ons groep lekker TikTok sterre. Maar ek dink dit is wat die podcast interessant gaan maak. 100%. En dan obviously die content daar agter met alles wat gaan gebeur. Nee, daar's groot stories op pad. Kies ons slap. Verstaan jy? We're gonna be around. Ons is nie hier vir 'n lang tyd nie. Nee. Ons is hier vir 'n goeie tyd. Ons is soos 'n burger. Hou nie lank nie. Jy kou hom vinnig. Cheeseburger. Yes. Cheeseburger. Wat is jou favorite burger? Bacon and cheese. 100%. Ek wou Bacon dieselfde and gesê. cheese. Daar kan ook altyd 'n bietjie guacamole op wees. Ek like jy 'n stukkie guacamole. Ek is so stout vir soos 'n mushroom sousie. Kyk, Maar as jy ek hom sal so eet, hy moet so loop uit die burger So jy uit. like 'n saucy storie. Ek like 'n sausie storie. Dis net baie shit na die tyd om ons skoon te maak, maar jy sit in daai restaurant. Oh, kyk, jy eet nie 'n sausie burger as jy 'n girl vir die eerste keer uitvat nie. Wat nee. Jy staan ordentlik, verstaan jy? Maar in die moot kan jy nog wegkom daarmee. Nee, met 'n sausie burger nee. Nie eers in die moot nie. Nee. Okay, so die Hier by moot die ek onthou by die tweede, derde date dan maak sy al jou handjies darm. Dan is sy soos, hoor jy, laat ek gou hier afvee hierso by jou vingertjie, verstaan jy? Okay. Ja. Okay, dis goed. Dis hektiek. Okay. Maar ja, dis hierdie goed loop soos 'n jet. Hierdie water So, het jy lately op my ys gekyk? Op my ys. Nie op jou ys in jou glas. Op my ys. Okay, nee. Op my ys, op my Ek het nie alles gekyk nie. Kom ek sê dit so. Daar's wel baie mense wat dit gekyk het. Dis waar alles gaan lately. As jy oor iemand praat, het jy het gesien. Wat was jou die snaakste oomblik in Op My Ys? As jy nou moet sê. Ek dink elke keer as 'n girl huis toe gestuur is. Ek sal nie sê daar's 'n spesifieke oomblik nie. Maar dan het hulle altyd soos net iets om te sê, verstaan jy? Ek sal vir jou Dan gee hulle hulle laaste opportunity om nou iets te sê. Kan ek vir jou en sê wat is my snaakste oomblik gewees? Wat? Okay, so ek het mos nou nie baie van die storie gekyk nie, nê? Okay, so daar's eintlik twee oomblikke. Die eerste keer wat hy mos nou die girls nooi na die tafel toe en hy moet vir hulle mos die kaartjies gee. Daai was vir my nogal pretty snaaks om die girls te sien hulle try hierdie hulle maniere van impression te gee. Ek voel jou persoonlikheid tel genoeg. 100%. Maar die snaakste oomblik was vir my toe Katja vir Brendan mos in die laaste episode gesoen het. En toe Ek wil net vir jou 'n puddingkie los vir bederf. Ek wonder hoe het sy na die tyd gevoel. Dink jy Dink nie baie het jy al goed daaraan nie. gedink? Ek dink nie baie goed nie. Want jy soen iemand wat letterlik oor 5 minute Om wat anders te gaan kies. So jy sê, ek wou eintlik haar soen vir my laaste soen gehou het vir die spesiale persoon wat ek gaan kies. Maar ja, Maar hier was baie soene in daai storie. Dit was hektiek. Hektiek storie spel. Hektiek. Dit was rof. Dit was rof. Ek dink dit is 'n experience om eintlik ook deur so iets te gaan. 100%, ja. Maar ek weet nou nie of ek daai man sal Ek like mos maar ek mos maar 'n ou wat nie chat met my braaibroodjie like nie, as jy verstaan wat ek sê. Ja, jy like nie 'n chat by braaibroodjie nie. Nee, ek's 'n plain ou. Ek like 'n stukkie chutney op my braaibroodjie. Pel. Ek's 'n Maar hy plain moet ou. dan gesmeer word. Kyk, party mense laat dink jy moet meer chutney hê as wat jy Brood het. Brood en tomate kan. Kyk, maar nee, ek like hom dun, maar nee, dit is lekker. Ek het daai lekkerste braaibroodjie wat geëet was eintlik by Nkwe, nê. Snaaks genoeg. Okay. Toe ons op die gekraakte bed moes slaap. Oh, dit was goed. Ek onthou, ek sal nie daai braaibroodjie vergeet nie. Ja. Ek sal nooit nie. Kan jy onthou die bed waaronder ons geslaap het? Dit was nie goed nie. Dit was ook Jy kan nie eens Die kraak. braaibroodjie was goed, maar Jy kan nie eens draai die kant toe. Dit was my heel eerste Weet jy hoe keer daai op bed my kamp laat gery. aan dink, nê? Nee? Kyk, hier gaan 'n baie Harry Potter. baie snaaks ding. Nee, gaan nie Harry Potter nie. Maar jy weet as jy in die bad gesit as 'n kind en jy los 'n poep. Jy weet daai, hè? Ag nee. Ons het as kinders gelike met 'n bad en jy los 'n poep. Of was jy een van daai laities? Dis hoe daai hout bedde so laat aanklink het. Soos daai. Nie nastaan wat jy daai houtbeddens nou kom sit. Wat sê jy gesê het? Nee, ag. Oh, ek weet nee. nie. Dit was my nogal diep. Nee, ag, gits. Nee. Nee, dis rof. Dis rof. Dit was eintlik my eerste keer in 'n kampterrein. Ag, moenie sê jy het nog nooit in 'n bad gepoep toe jy kind was nie. Nee. Ag, David, ons almal. Ek het min gebad. Het jy? Ek doen nie die badstorie nie. Dis maar 'n seentjie ding, nou jy poep in die bad. Dan kom jy borrel poep. Nee. Dit vat te lank. Ek bad, dan moet jy Ek bad nie nou meer nie, ek's 'n stort mens, nou jy weet dit. Okay, nee, maar ek praat net van daai jare. Nee, daai jare was bad lekker, tjong. Jy het lank gelê in die bad. Ek het baie keer in die slaap geraak in die bad. Baie. Nee, lyk my jy kan vir my 'n paar stories vertel van jou bad ekspedisies. Ja. Ek het lekker in die bad geslaap. Okay. Ja. Okay, kom ons los jou badstories vir jou en ons praat nie oor jou bad history. Okay, ons was by, waar was jy? By Op My Eis, actually. En toe kom ons by 'n bad uit. Van dit na dit. Nou, poep in die bad. Okay. Wat het jy gesê oor Op My Eis? Ek dink ons het genoeg gesê. Ek dink dis goed wie gewen het, whatever. Hulle Ek wens vir hulle die beste toe. Life's good. Life's good vir hulle, ja. Ja, nee, ek wens die What beste. happens, what happens. 100%. Dis nie vir iemand om te besluit nie. Nee, ek stem saam met jou. Ek stem. Mens kan net hulle positief wees. Ja. Okay, het ons alles gesê wat ons wou gesê het oor ons podcastdag? Ek dink so. Soos gesê waar ons was oor ons. Ons is in Joburg, julle gaan. Ek dink, wat dink jy van ons creation? So, ek weet Ons het nice foto's gaan neem op die wildsplaas, soos julle kan sien. Ja, Op Drenthe. wille foto's op die wildsplaas. Ja, daar is 'n brahman. Daar is ons groot beeste. Ons het hierdie blesbok geskiet. Weet jy, kan ek vir jou, weet jy waar kom hierdie horings vandaan? Nee. Uit die Kruger wildtuin uit. Dis rooibok. Ja, is interessant. Ek dink ons kangaroo, ek weet net nie hoekom het 'n kangaroo 'n 'n Great Britain vlag nie. Dit was nie ek nie. Weer die ou en dan Donald the Duck. Hy is hier saam met ons. Ek dink vir 'n vinnige 2 ure operation van vandag se rondry het ons nogal nie sleg gedoen nie, hoor. Nee. Dink ek, well done. Party van die, ons het van Nala en Gees. Ons het van Nala en Gees hier by ons. Ons het Ons het goed gedoen, hè? Ek dink we've done a good job. Ek dink so die volgende episode kan ons maybe iets nalat vir maybe iets wat kan kom, maybe Ek dink not. ons groot gedoen gaan kom. Ons gaan lekker challenges hê. Hoe sien? Ons baie van things wat op die skrip is. 100%, baie van. En dan mag dalk iemand ons join hierso. Ja. Nee, ons gaan lekker mense hê. Binnekort wees en dit gaan nie net oor podcast Nee, gaan alles nie. Nee. Ons kan in die publiek ook gesien word. Ja. Everywhere. Oral. Kyk, Behalwe die moond. dis soos ek my cherries like. Maar ek dink ons gaan nog baie interessante mense ontmoet. Nee, true. Mense wat maybe ander perspektief het van 'n bad met 'n poep. Verstaan jy? Oh. Ja, wel, ek gaan so, okay, volgende vraag wat ek vir iemand gaan vra is, het jy al in 'n bad gepoep? Toe jy klein Jy gaan was. hoor. Ja, maar David, ons gaan baie goed inbring. Snaakse video's wat ons gesien het. Al daai lekker dinge. Maar Mense moet maar net tuned bly. Stay tuned. Mense moet tuned bly. Stay tuned. Maar ek voel jy het vir ons 'n song gaan gespeel. 'n Song, Ons het die song van die dag. 'n song vir die dag. Wat is die song vir die dag? Die song vir die dag. Ek moet net my foon nader kry. Maar ek voel as iemand hierdie kyk en is hulle birthday, moet ek Ook vir hulle song nou gesing. Dit moet ek nog doen. Wil jy vir Vir iemand geluk met hulle verjaarsdag sê? Ons moet dit dalk doen. Wat dink jy? Ken jy iemand wat verjaar? Maar jy gaan saam sing. Ek weet nie, iemand gaan hierdie podcast kyk en hulle verjaar, dan maak ons hulle dag. Ek hoop nie hulle verjaarsdag is so boring dat hulle ons podcast moet kyk en dink hier praat ouens wat poep in 'n bad nie. Okay, wat dink jy ek moet sing? Wil jy? Ek dink ek en jy moet altyd saam sing. Ek dink jy sê. Feels geluk. Ek is hier in gees Mykie. omdat Ja. Okay, kom ons, voordat ons op daai noot kom. Wat was jou beste verjaarsdagviering? Spur. Hoekom? Want jy Free kry roomys. free roomys. En jy het 'n hele koor wat vir jou sing. Ek voel mense is dom. Eerste date vat ek Spur toe, sy gaan nog 'n free ice cream ook kry. Dis my go-to. Is dit jou oprry? Spur het alles. Hulle het. Hulle het, as ek wil wyn het, soek, ek kan sy 'n glasie wyn drink. As jy 'n bier soek, het hulle bier. As jy 'n whisky drink, soek, het jy 'n whisky. As jy 'n milkshake soek, Ek voel net jy betaal 120% op 'n burger en 120% profit op 'n stukkie rib. Verstaan jy? Want Okay, maar toe, Spur is die. Be honest. Since day one het Spur nog nooit disappoint met die quality van hulle kos nie. Dis not bad. Okay, fair. Fair, maar yes, John. Dis maar die. Ek het al slegte Spurs ook gekry, hoor. Just say. Ek is tyd vir 'n buffalo wing. Buffalo Soldier. Laat my dink. Wat was jou gunsteling verjaarsdag? Spur? Cheers. Ek dink 'n hele paar mense het sal sê Spur. 100 100%. Okay, maar ons moet gou die birthday song sing. Wil jy hom gou sing? Ons gaan hom sing. Ek gaan my halwe gitaar kry. Gaan jy saam met my sing? Ek kan inval. Okay, is jy reg? Gaan ons hom gou doen. Is jy jou reg? Strings ready? Ek gaan toets. Okay, strings is ready. Is jy reg? Daai 1, boonste string. 2, 3. Veel geluk, liewe Maatjie, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hip hip, Hooray. Hip hip, Hooray. Nog 'n hip hip. Hooray. Okay. As dit jou verjaarsdag is as jy die podcast kry, kyk, Stiek uit, geniet dit. stiek uit, kry 'n free ice cream by mal. Spur. Gaan Spur toe. Gaan Doen mal. dit. Happy birthday. Okay. So, Kyk, gaan jy vir ons song van die dag speel? Ek dink Voel ons gitaar moet ook hierso staan. Ek dink ons gitaar kan hier in staan. Dis nogal 'n Maar ek spesiale dink- gitaar. Hierdie gitaar het al baie Ek stories. het so terwyl ons sing, het ek 'n idee vir die song van die dag. Okay. Ek weet nie, miskien het jy hom al gehoor. Ja. Miskien nie, ek weet nie van die mense nie, maar ek weet nie van hulle nie, maar ons kyk hoe hy gaan. As jy hom al gehoor het, dan gee my opinie. Ek Gee jou my opinie. Opinie. Ons hoef nie die hele song te hoor nie, net 'n gedeelte en dan Die twee. Chomi, yeah. Hierdie is 'n cherry. Dit is nogal flippin cool cherry hierdie. En ja, my rooibok horings van die Kruger. So ek dink ja, kangaroo is hierso. Kangaroo het 'n barbecue. Wat is 'n barbecue? Dis my en jou komeet. Dis my en jou komeet. Jy moet hom gooi. Ek gooi hom hier binne. Trust me. Okay, so sê Die vir twee ons selle wat daar is, Okay, sing vir ons wie sing hierdie, wie sê vir ons wie sing die song. Dirka. Okay, Derka, Sexy vir my. Sexy vir my. Kyk, ek het baie respek vir die ou. Ek dink Dirka om is so lyf te hê. Kyk, hy eet 'n eiertjie vir jou elke oggend, 100%. Rou, sluk hom, Dit gebeur nie oornag nie. Ja. Rome is nie gebou in 'n dag. 100%. Rome is nie in een dag gebou nie. So ek dink Verstaan jy? Ek dink so Maar die song doen dit vir my. Lekker vibes. Lekker lyrics. Hy het 'n lekker motion, bou op. Dis wat jy soek. Is dit is so. Dit is so. Ek voel hierdie bring die spaceship deel in. So ja. 100%. Dis my en jou. Okay, ek dink is Ek dink what a song. Ek What a dink song. Ek dink dit is 'n great song. Ek voel Hoorie, goed. Ek voel Dave. goed. Ek voel goed. Dankie. Tom, ek dink hierdie podcast gaan nog ver kom. Ek hoop so. Ek dink die mense moet net aan in die content kyk. Ek dink daar's nog baie interessante content wat gaan kom. Baie fails, baie Baie skoon. Baie skoon. Dis net die begin. Hier is net die begin. Maar dankie dat jy aan hierdie naam gedink het. Ek dink wat ons in 'n dag bereik het, is insane. Insane. Maar ek het vir ons 'n grappie wat ek mee wil afsluit. So baie mense sê Checkers is beter en beter. Die ander plekke is net oukei. Okay. Maar ek dink nog steeds Spar se drankwinkel is tops. Cheers, chom. Op die Cheers. twee chommies. Op die twee chommies. Oh yeah. Ah ja. Cheers.